Goeienaand vrienden en welkom bij Vanaand se Oordenke. Ek hoop julle het 'n wonderlike dag gehad. Ons gaan vanaand 'n bietjie kyk oor hoe ons as sondaars na Jesus toe moet kom. Kom ons bid gou saam. Dierbare Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg en vir die woord wat ons kan uitleer en bestudeer, Here. Ek bid dat die Heilige Gees ons nou mag lei en saam my mag wees, Heer. Dat ons dan ook so wat ook al jy uit mag leer kan toepas in ons lewens, Here, en dan so verander daarvan kan vertel, Heer. Ons bid dit nie want ons dit verdien nie, maar tot die se genade. Amen. Ons gaan vanaand bietjie lees uit 1 Kronieke. 1 Kronieke vers 21. En hierdie verhaal gaan oor Dawid toe hy Israel getel het. En ons kry dit in 1 Kronieke vers 21 en ons lees vanaf vers 1. Toe het Satan teen Israel opgetree en het Dawid aangehits om Israel te tel. En Dawid het aan Joab en die owerstes van die volk gesê, gaan, tel Israel van Berseba tot Dan en bring vir my berig dat ek hulle getel kan weet. Nou as ons kyk na die kaart achter in ons Bybel, dan sien ons dat Dan heel noord van Israel lê en Berseba heel suid van Israel lê. So Dawid het basies vir Joab gesê en die owerstes, hulle moet die hele land deurgaan, hulle moet allemaal gaan tel en ook spesifiek die wat die swaar kan vashou. Maar as ons kyk na vers 1, dat Satan het teen Israel en teen Dawid opgetree en hy het spesifiek vir Dawid aangehits. Die Bybel gee vir ons mooie instruksie in 1 Petrus 5 vers 8 dat ons nie moet na die duivel moet luister nie en dat ons moet kyk hoe die duivel werk. 1 Petrus 5 vers 8 sê die Bybel vir ons, die duivel wees nugter en waaksaam, want julle teenstander, die duivel, loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. In vers 8 in Engels sê dit vir my mooi, hy sê, be sober minded and alert. En ongelukkig Israel en Dawid in daai tyd was nie waaksaam gewees nie. En in vers 3 lees ons dat Joab sê toe vir Dawid, mag die Heere by sy volk 100 maal meer byvoeg as wat hulle is. Hulle is toch allemaal my Heer koning, my Heer se dienaars. Waarom verlang my Heer dit? Waarom moet Israel skuldig word? Joab het precies die motief van Dawid raak gesien. Hy het achtergekom waarmee Dawid bezig is. En ongelukkig, Dawid het nie na sy, sy goeie vriend geluister nie. En hy het nie daar raad gevolg nie, en Joab was so gelukkige dienaar van Dawid gewees, so op die einde van die dag, Dawid het net die woord gegee en Joab moes gaan tel het. En Joab het die getal van die volkstelling in vers 5 aan Dawid gegee, en die hele Israel was 1100.000 man wat die swaard uittrek, en Juda 470.000 man wat die swaard uittrek, maar Levi en Benjamin het hy nie onder hulle getel nie, want die woord van die koning was vir Joab was 'n gruwel. In vers 7, en hierdie saak was verkeerd in die oog van God, daarom het hy Israel swaar getref. Nou as my mooi dink dat Israel in daai tyd, hulle was 'n fisies sterk volk gewees, hulle het baie manskappe gehad, hulle het nie veel gebrek aan enigiets gehad nie, want God was met hulle gewees, en hulle het ook goeie leierskap gehad, Dawid was 'n goeie koning gewees, maar in die goeie tye het hulle na Satan geluister. En Satan weet, wanneer het goed gaan betykeer, dan laat ons die Here se hand gaan. En dit is wat hier gebeur het ook. Satan het met Dawid aangehits, Dawid het na Satan geluister en hy het sonde gedoen, en hy het die hand van die Here gelos. En in Johannes 15 vers 5 lees ons die volgende. Ek is die wynstok en julle die lote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan jylle niks doen nie. En ongelukkig, ek vind ons hier so dat Dawid die Here gelos het. En die Here sê vir ons, dat ons om nie moet los nie. Ooit moet los nie. In vers 8 lees ons verder, toe sê Dawid tot God, ek het swaar gesondig, dat ek hierdie dinge gedoen het, maar vergeef toch nou die skuld van die kneg, want ek het my baie besondig. Dawid het erken, dat hy sonde gedoen het. En op einde van die dag, in ons ook, is ons bereid om herken wanneer ons sonde gedoen het. Spreuke gee vir ons goeie raad. Salomo, Spreuke 28 vers 13, gee vir ons goeie raad.
Hy wat sy oortredinge bedek, sal nie verspoedig wees nie, maar hy wat dit bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. So Dawid het dit geweet ook, en so moet ons het ook weet vandag, wanneer ons sondes doen, ons moet dit erken, en ons moet ook so dit bely, ons moet kan sê, Here, maar ek het fout gemaak. So, vers 9 sê die Here vergat, die siener van Dawid, dat hy vir Dawid moet gaan sê, hy moet kies, tussen dat hulle 3 jaar sal hongersloot sal mag hê, of dat die nasies om hulle, hulle sal oorwin vir 3 maande lank met die Here swaard, of dat hy dan vir 3 dae lank die swaard van die Here, namelijk 'n pes wat die Here sal stuur om die volk. En in 13 lees ons precies wat Dawid gekies het op einde van die dag. Daarop sê Dawid vir God, ek is baie benoud, laat my toch in die hand van die Here val, want sy barmhartigheid is baie groot, maar laat my in die hand van mense nie val nie. En in vers 14, en die Here het 'n pes onder Israel beskik, en van Israel het daar 70.000 man geval. Met hierdie gebeurtenis het Dawid berou gehad, en ons lees het in vers 17, en Dawid sê tot God, is dit nie ek wat beveel het om die volk te tel nie? Ja, dit is ek wat die gesondig en baie verkeerd gehandel het, maar hierdie skape, wat het hulle gedoen? Here my God, laat die hand toch teen my en my familie wees, maar nie as 'n plaag teen u volk nie. Dawid het innig jammer gehad oor wat hy gedoen het, en hy het berou gehad oor. In Handelinge 3 vers 19 geef die Bybel vir ons ook weer eens goeie raad. Handelinge 3 vers 19. Kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkoeking van die aangesig van die Here mag kom. So die Here sê vir ons, hy sal ons siel verkoek as ons ons sondes bely. En die Here was getrou en die Here het na Dawid geluister en hy het die berou van Dawid raak gesien. So as moet net bietjie terugdink, wanneer ons na Satan luister en ons doen die sonde, nou moet ons bereid wees om ons sondes te herken wat ons gedoen het. Ons moet bereid wees ook om die gevolge te dra van ons sondes. En ons moet ook berou hê oor wat ons gedoen het. En daarop gee in vers 18, en daarop gee die engel van die Here bevel aan God om aan Dawid te sê dat Dawid moet opgaan om vir die Here 'n altaar op te rig op die dorsloof van Ornan die hy besit. En in vers 26 het hy so gedoen en Dawid het daar vir die Here 'n altaar gebou en 'n brandoffer en 'n dankoffer gebring, onderwyl hy die Here aanroep en hy het met vuur uit die hemel op die brandoffer geantwoord. In vers 27, en die Here het die engel beveel om sy swaard weer in die skede te streek. En in die tyd van Dawid, en in die tyd toe Dawid sien dat die Here hom geantwoord het op die dorsvloer van Ornan die hy besit, het hy daar geoffer. In vers 26 was het interessant geweest dat Dawid, hy het 'n brandoffer en hy het 'n dankoffer na die Here toe gebring. En wat het vir my sê is dat Dawid, wanneer ons en Dawid toe hy sy sondes vra om sy sondes te vergewe te word, het hy vir die Here dankie ook gesê. En die dankie deel is eintlik iets baie moois. As ons mooi daaroor dink, elke keer wanneer ons sonde doen, verdien ons die dood. Ons kan nie in die hemel gaan nie, die ewige lewe is van ons weggevat, wanneer ons sonde doen. Elke sonde wat onbely is, is sonde tot die ewige dood. En as ons mooi daaroor dink, wanneer ons die Here vra, Here vergewe my sondes, dan gee die Here vir ons 'n nuwe lewe. So ons moet met 'n dankbare hart ook na die Here toe kan kom en sê, Here, maar dankie Here dat U my sondes vergewe en dat U vir my 'n nuwe lewe gee. Dit wys ons terug na die kruis, dat ek bereid is om my sonde, dat die Here ons sondes in die kruis genaal het, dat ek kan sê, Here, the cross is behind me en God is voor my en ons gaan vorentoe beweeg. En in 'n vers, Psalm wat vir my mooi uitstaan oor hoe Dawid vra om sy sondes te vergewe, hoop ek dat ons een en elke van ons ook so op hierdie manier soos Dawid gevra het, dat ons ook so sal vra. Kom ons kyk na daai Psalm waarvan ek praat, in Psalm 51 vers 10. Psalm 51 vers 10, lees ons die volgende. Laat my vreugde en blydskap hoor, laat die gebeente juig wat u verbrysel het.
Verberg u aangesig vir my sondes en delg uit al my ongeregtighede. Skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Verwerp my nie van u aangesig nie en neem die Heilige Gees nie van my weg nie. Gee my weer die vreugde van die heil en ondersteun my deur die gewillige gees. En dit is my gebed vir een en elkeen van ons vanaand, dat ons die Here mag volg en dat ons vir die Here mag sê, Here, maar 'n nuwe hart, Here, en mag ons weer uit vreugde nuwe dinge mag doen. So, ek hoop julle het iets geleer hier uit vanaand. Wanneer ons as sondaars sonde doen, dat ons na die Here toe moet kom en vir die Here moet kan sê, Here, vergewe my, maar dankie ook vir wat u vir ons gedoen het. Kom ons sluit af vanaand en deur ons saam te bid. Diebare Hemelse Vader, dankie vir die voorreg, vir die les wat ons hieruit kan leer. Here, ek bid vir die leiding, Here, en dat ons een en elke van ons harte mag deursoek, Here, dat die Heilige Gees ons sal uitwys, Here, wat ons verkeerd doen, die onbeleide sondes, Here, dat ons dan ook so die gevolge en bereid is om die gevolge te dra, Heer, maar meer as dit, Heer, dat ons berou daaroor mag hê en dat ons dan ook na u toe mag kom, Heer, dat ons 'n nuwe lewe mag hê, dat ons ook weer die plek wat u vir ons besig is om voor te berei, Heer, dat ons dit ook kan mag by kom, Heer. Ek bid hierdie dinge, Heer, nie omdat ons dit verdien nie, maar uit u se genade. Amen.